Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die boek Petrus of 2 Petrus omrede hy een van die top leierskap van die kerk was. Die eerste leiers van die kerk waarop Jesus sê het op julle gaan ek my kerk bou. En hulle woorde is belangrik. Jy moet weet in die vroeë kerk, hulle was saints geweest. Hulle was die voorlopers geweest. Om naby Petrus te kom was hoendervleis ervaring. Dis soos om naby Billy Graham te kom of Michael W. Smith of wie ook al van hierdie groot groot kerkleiers was. Petrus was daai ou. So kom ons gaan lees bietjie dieper en met meer energie. Wat het Petrus gesê? Hoe moet die vroeë kerk leef? So kom ons kyk sy woorde hier in 2 Petrus 3 vers 14 sê hy: "Daarom geliefdes, terwyl julle wag dat hierdie dinge gebeur." Dis nou die wederkoms Jesus sy kerk weer kom haal. "Hierdie dinge gebeur, moet julle hard werk om vlekkeloos en sonder fout deur God bevind te word. Lewe in vrede met God." Petrus was erg op doen. As jy 2 Petrus en 1 Petrus lees, dan kom jy achter. Vir Petrus was het nie net glo een heri-feri geloof nie, glo in een maybe Jesus en een maybe Heilige Gees. Vir Petrus was het feite. Hy het Jesus geken, fysies. Hy het hom gesien sterf, hy het hom gesien opstaan uit die dood, hy het hom gesien opvaar in die hemel. Vir Petrus was het uitgemaakte saak. Jesus leef en Jesus kom weer. En hy sê, as jy hierdie goed vastglo, dit sal gesien word in hoe jy leef. Jy sal alles in jou vermoë doen om vlekkeloos te leef, om gereed te wees dat Jesus enige tyd kan terugkom. Nou, die wederkoms is baie praatjies daaroor, wegraping, as baie teologie daaroor, en my antwoord altyd as mense wil stry daaroor is die volgende: wel, wegraping, wederkoms, hoe, wanneer, wat, ek weet nie die antwoord, maar hier is enig wat ek weet, jy kan nou doodgaan, jy kan vandag doodgaan. Ons het situasies al gehad waar mense in 'n kerkdiens voor my een hartaanval of 'n beroerte kry. As ek sê, jy kan nou doodgaan, ek sit met prentjies in my kop waar mense nou dood gaan voor my terwyl ek praat. Dis jou wegraping dan. Dis jou wederkoms. So hier is die vraag: hoe vlekloos leef jy? En hoe in vrede leef jy met God? Asof jy vandag kan doodgaan. Dis wat Petrus sê. Vir Petrus was dit 'n werklikheid. Jou story kan so verander. Een oomblik is jy Jesus on top of the world. Die volgende oomblik word jy gekruisig. Volgende oomblik staan jy op. Die volgende oomblik word jy opgevaar. Ek bedoel, vir Petrus was het mense, dit kan nou gebeur. Leef elke dag vlekloos. Leef gefokus. Leef uitgesorteer. Mag hierdie woorde van Petrus, ons geestelike leier, waar die kerk begin het saam met Jesus, jou diep ruk vandag en sê, hey, elke dag leef vlekloos, leef reg. Jesus kan vandag my kom haal. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir 'n kerkleier Petrus, wat so geleef het, so voluit geleef het vir u. Hy het u gesien, geken, alles het hom gegryp diep in sy hart. En hy challenge ons en sê, leef elke dag, asof vandag jou laaste dag is. Leef voluit, hê lief, doen goeie dade, vergewe mense, moenie met wrokke leef nie, maak skoon, leef heilig, sê nee vir sonde. Want hoe weet jy, dalk is vandag jou laaste dag. Dankie daarvoor, Here. Gee ons die krag om met hierdie bewustheid te leef, voluit te leef vir u. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.